Anton, hierdie lekker lappiesland van ons, hierdie suiderland. Mense moet dan seker baie ondervinding hê as jy oor so 'n tema kan skryf of hoe? Ja, maar ons het dan 6 jaar getrap met die toere, jongens. Ons het hom getrap met die veldskoene van bo van die Zambezi tot hier onder in die Kaap. Ja. Dis om 'n paar keer terug in. En dit help my liedjies skryf. Ja. Dis maar waaroor ek skryf, ons land, ons mense. Al hierdie klein plekkies. Die AA het nog nie eens gehoor van hulle nie. Die AA het nog nooit daarvan gehoor en never mind op 'n kaart gaan sit. Anton, is dit belangrik dat 'n mens moet lewenservaring hê oor 'n situasie voor jy kan liedjies skryf? Ek dink nou spesifiek aan bekende liedjies van jou soos Boy van die Suburbs. Ken jy die mense? Dink jy dis belangrik om hulle te ken? Ja, ek weet ek het nie mense gewoon en dit is my Kaapse liedjies soos al die ander liedjies. Ek voel nie 'n liedjieskrywer moet skryf oor dinge waarvan jy nie weet nie. Dit is nie reg nie. Dit is nie 'n boekding nie. Liedjies skryf is 'n ding wat jy emosioneel ervaar, wat jy kyk. Dit is 'n professionele sightseer, as ek nou die Engels mag gebruik. Ja. Ons is gypsies in karavane. Ja. Weet en ons kyk en ons kom terug en ons skryf daaroor. Nou goed, 'n mens moet ervaring hê om te kan skryf oor 'n ding en as dit nou kom by die vertolkingsaspek om 'n ding te sing. Die vroeë jare toe jy nog vir Sonja Herald liedjies geskryf het. Dink jy dit is moontlik dat 'n mens kan 'n liedjie skryf en dan vir iemand anders gee om te sing en dan vertolk hom soos wat jy wil hê hulle moet hom vertolk? Ja, ek dink dit is moeilik. Ek dink dit is baie moeilik vir hulle. Ja. Ons is altyd liedjieskrywers. Ek meen dit is baie makliker vir ons om uit daai ervaring uit net oor te plaas in 'n liedjie. Ja. Maar nou, jy weet, nou het ons bietjie minder hopelik van toe daaraan. Jy weet, nou kan ons weer vir die ander mense begin skryf op, jy weet ons. En jy gaan dit doen? Ja, maar ek skryf nou op die oomblik en ons doen bietjie televisiewerk en plate. Ja. So dit gee mense die kans. Ek het 'n bietjie inspirasie ook. Jy weet, na die toer, hierdie 6 jaar ervaring het ek redelik baie dinge opgelet. Ja. En neergeskryf en ek skryf op die oomblik daaraan. Dis lekker. Jy weet wat vir my baie interessant is van jou is jy het nou al 'n hele paar langspeelplate gemaak, maar elke plaat van jou is 'n ander faset, 'n ander benadering, ander temas. Hoe sien jy hierdie kringloop van jou? Wel, die eerste 5 het geëindig van Boy van die Suburbs af met die einde was Rooi Mure. Ja, die kringloop se einde. Ja. En eksperimenteel en dit is nou afgesluit en nou het ek met my nuwe eksperimente begin met Lappiesland. Dit is my nuwe tema en ek werk op die oomblik al aan die volgende ene, jong. Nou as jy praat van hierdie kringloop afgesluit, dit beteken toe jy begin het met Boy van die Suburbs, het jy hom deurgevat na Rooi Mure toe en daarin het jy nou geëksperimenteer en met nuwe tendense vorendag gekom. Is jy nou weer terug by die begin? Is jy weer by die Ek is terug by die begin en hopelik nou die ervaring van die bietjie oefen in die 6 jaar ook, sien. En ons gaan maar nou hierop voortbou en kyk wat gebeur. En dit bring ons by hierdie lekker plaat van jou. Deur ons eie mense, vir ons eie mense. Maar op Lappiesland is daar 'n baie interessante liedjie, Potjie Kos. Het jy daar weer uitgekom? Hoe dit daar weer uitgekom is dan ons Lappiesland se Potjie Kos mense. Johan, jy moet in die huwelike voorstelling van Johannesburg, daar mag jy ding op 'n singplaat af. Ja. Jy weet, onder by Miss Victoria's nie so staan met die spanspek daar. Ek het seker gedagtes gehad vir 'n potjie met daai ding. Ons het vir Dingana met die ding gesien. Ek meen dis 'n gewilde ding die potjie.